Good evening and welcome to Sports Federation TV, the show where we talk about a range of different codes of sport, brought to you by the Western Cape Provincial Sport Confederation. My name is Alton Davis, I'll be your host. Tonight we chat tug of war, we chat softball, we chat karate, and we chat netball. Zelda, alles alright? Yes, well, thank you. Good. Amy, hoe gaan het met jou? Amy, jy doen mos nou toutrek. Verduidelik vir my, wat is toutrek eerste, so jy kan verstaan wat is toutrek? Okay, wel, ek het so soort van uit begin aan meer. Ek het so gedink dis net soos 'n normale sport. En hoe meer ek begin deelneem het, hoe meer ek soos gesien is actually baie belangrik. En wat doen 'n mens in toutrek? Hoe werk die sport? Dit is definitief 'n spansport. 'n Persoon kan nie op sy eie werk daar nie. En dit vat baie werk en oefening. Okay, Zelda, how big is tug of war in Cape Town, Western Cape? I think throughout South Africa, Western Cape carries the most clubs and also the most athletes in the sport. And then also our record. We have a fairly good record when it comes to medals, and then obviously the Springboks the majority come from Western Cape. I mean, from our understanding is Western Province and Cape Town particularly has had world teams that have performed on the world stage. Is that still the case? Correct. Still 100%. This year particularly, we're taking part in the under-23 age groups. So we currently have a group that's finished the essays and they've gone to Zimbabwe, which is our C team of South Africa. And then the B team, the Gazelles, will be leaving on the 24th or 25th of August for the championships the international club championships that will be held in Malaysia. Oh wow. What's unusual is it's going to be both indoor and an outdoor event. So what are some of the technicalities or why would you do an indoor and an outdoor event? Is that just the rules? It's actually totally different. Is it? The one is outdoor where it's on the grass and Yep. you're using your heels or your boots to actually anchor yourself. Indoor, it's all flat foot technique on a specialized rubber. Okay. You mentioned boots. Amy, verduidelik vir my van jou boots. Hoe werk hy steewels wat jy daar het by jou? Okay, kan ek hom as Ja? Okay. Verduidelik vir my hoe werk hy skoene? Okay, soos hieronder is die ysterlem waar jy Yep. hak in kap. Soos jy kan nie plat vertrek nie. Altyd Okay. hak in kap en chip. Chip, okay. Ja. En dis basies dit. En waar koop 'n mens so groot skoene? My ma het myne dink in Woester gekoop. Okay. Kry jy hande nie seer as jy die tou trek nie? Ja, ek sê dit daar heeltemal oop gegaan. Eina. Zelda, a couple of weeks ago you had the Western Cape Champs. Tell me a bit about that. Correct. We had 10 divisions that day on the 6th of July. And we're pretty proud to say that Western Province got 3 gold medals, 5 silver medals, and 8 bronze medals. Wow. So it was, unfortunately the weather didn't really play along that day. Yes. So in the pouring rain we had the competition, but it went really well. And there was no more grass left, the poor grass after all of that. Huh? Well, luckily, it regrows quickly. So how big is tug of war in Cape Town? How many clubs do you have? Currently we're sitting, just senior clubs now we're referring Just to? in general? Senior clubs, we have 5 active clubs at the moment. And then we also have the junior clubs, the schools participating, which ups the figures. And how big is the schools component? Because that's the springboard into the clubs. Correct. Unfortunately, not many schools actually take part in tug of war. Why? That's Why do you think? That's something we're really going to have to look at and discuss it with the Department of Education and ask why. As far as I know, the provisions are there. It's up to the schools to make those decisions. We need to get in there. Amy, wat sê jou vriende as jy nog aan tou trek en hulle speel netbal of speel TV kyk en so aan? Hulle het al baie keer vir my gesê, hulle verstaan nie hoekom doen ek dit nie, want al my vriende doen netbal, hulle wil hê ek moet saam hulle wees. En ek sê nee, julle moet ek my aansluit by tou trek, is lekkerder. Maar as jy kyk na jou hande, gaan hulle maar sê nee. O nee, hulle gil vir my hande. Zelda, how many juniors participate? I mean, you spoke about the schools. Does that lend itself to a league, or how does all of this fit in together? Well, Amy, for instance, started off with what we call barefoot. That's when you're in primary school, you're not allowed to wear the boots. You've got to do it barefoot. And then it's also not chipping in. You basically put your feet flat and you're pulling the rope that way. That's where they start, is in primary school. Amy, wat is die verskil as jy nou kaalvoet tussen die hakke en die skoene, maak dit 'n groot verskil? Die kaalvoete, jy gebruik basies net jou tone en die hande is anderste om.
By bootse, jy chip jou hak in en jou hande is anderste om en dan lê jy 'n bietjie meer op die tou. As jy jou tone nou inkap, breek jou tone nie. Party mense het se naaste afgeval. Eina. Ja. Maar ek glo die bootse is baie makliker vir my. Wat is jou hoogste prestasie in hierdie sport? Definitief vir die Maleisië ding wat ek net te gaan. Want is dit die eerste keer wat jy gaan oorsee? Ja, my heel eerste keer. En jy opgewonde? Baie. Jou paspoort klaar reg al? Ja. En hoeveel keer oefen julle nou? Ons Vir Maleisië? Gewoonlik oefen ons soos 2 dae 'n week, maar nou het ons elke Saterdag 'n oefenkamp. Soos 'n bootcamp. So ons oefen elke Saterdag. En hoe lank is 'n oefensessie? Partykeer 2 tot 3 ure en ek is seker hoe lank is hierdie bootcamp hierdie Saterdag nie. Sjoe, so is lank. Dis die hele dag in die son. Ja. Ja, maar van volgende week of hulle seker ook 3 keer 'n week ook begin oefen en dan die Saterdag bootcamp so. Ja, so. En wanneer jy gaan die kans kry om jou huiswerk te doen? By die skool? By die skool en nie by die huisie. Want as die tyd hier Nee. is toutrek heelmiddag. Toutrek begin soos by die juniors en goed, begin dit van 6 uur tot 8 uur of 9 uur toe. En dan kom ek huis toe. Sjoe. Moeg en dan moet jy nog huiswerk ook doen. Hopelik is alles klaar. En nie studeer nie. Amy, alle voorspoed. In 'n maand se tyd kom jy terug maar ek gou met Delling kom wys jy vir my, Dis né? reg. Dankie, Amy. Let's take a break. We'll be right back. Welcome back to Sports Federation TV. We continue our conversation with Tug of War. Meneer, hoe gaan dit? Meneer Parkendorf? Altyd goed. Wat is u betrokkenheid in Tug of War? Ek het ons by Jan Kriel skool gehou en ek was vir 32 jaar daar betrokke by toutrek. Toe ek by Jan Kriel skool gekom het ek die sport gesien en toe het ek dit self gaan doen ook. Om nou agter die kap van die bout te kom, so mense sê. En so het ek maar aangegaan tot ek afgetree het 2017 en nog steeds betrokke gebly. Maar my rol nou deesdae is meestal net skeieregter, maar ek rig wel ook af by die Belwe Leeu's span in Belwe. So wat doen 'n skeieregter so ons kan verstaan? Ons weet mos nou die mense trek 'n tou van kant tot kant. Ja. Hoe werk dit eintlik? Ja. Kyk, soos in enige sport maak hulle foute. En veral as die manne begin moeg raak, dan maak hulle meer foute om hulle te help. En eintlik het toutrek net een reël. Net een reël. Al 16 ouens moet dieselfde lyk. Nie volgens gesig nie, maar volgens dit wat hy aan het, dit wat hy gebruik. Hy mag byvoorbeeld nie met sy elleboog op sy been druk nie, want dan dit help hom. Hy mag nie gaan sit nie. As ons nou gou na die stewels kan kyk, die stewels moet almal dieselfde wees. Soos wat Amy nou gesê het, die reël sê dit moet plat wees en die maklikste om dit agterplat te kry en om dan bietjie skerp te maak dat ek buite in die gras is om staal op te sit. Hy moet ook 90 grade hier wees. Hy mag nie in daarmee daar nie. Hy moet gelyk wees. Tegnies jong. As jy hom sou neersit, dan moet hy gelyk staan. Hy mag nie dit doen nie. So daar is definitiewe reëls. Byvoorbeeld die anker mag, soos ons in Engels sê, gepad wees agter, maar dit mag nie dikker as 50 mm wees. En dis maar net op sy skouer en op sy heupe wanneer hy maak dit nou vas. Daar die tou omgaan dat dit hom nie seer maak nie. En alles kom net daarop neer om die sport gelyk te maak sodat almal oor dieselfde kam geskeer kan word. Dat hulle nie snaakse goed doen. Soos ek sê, gewoonlik wanneer hulle begin moeg raak hier. Dit is altyd interessant vir my, dat dit sê 140 kg vir die span wat trek. Nou, wanneer word hulle ingeweeg en hoe werk dit, meneer? Dis meestal so 2 dae voor die tyd. Vroeger jare het ons as spanne geweeg, selfs ons by juniors ook. Maar dan het jy die oggend van die dag se kompetisie geweeg, weet, en jy kan nie ouens dat honger ly deur die nag en die volgende oggend met die 8 ouens weeg nie. Dis nie gesond nie. Wat ons doen dwars deur die land, het ons byvoorbeeld die Dinsdag voor die naweek het ons geweeg. 6 tot 9 oral, waar ouens die Saterdag of die Vrydag sou trek, weeg almal op 'n gekalibreerde skaal, dan moet 'n sertifikaat wees. En jy kan maar eet soveel soos jy wil. Sê maar jy trek Vrydag, jy gaan nie 14 kg optel of 5 kg optel om swaarder te wees nie. So dis weer eens net te terugkom daar, almal moet dieselfde wees. Maar nou, verduidelik over my, die tou het nou 'n middellyn. Ja, en dan 4 meter elke kant, het jy nog 'n merkie?
En met ander, soos die tou oorbeweeg, as daai merkie in lyn met die lyn op die grond kom, dan wen die ander span nou. En net 'n meter van daai lyntjie af is weer 'n groen merkie gewoonlik, en dit is waar nommer 1 jou eerste ou vat. Okay. En dan kan hulle self spasieer op die tou. Party ouens hang af van die grond, in die gras. Party ouens hou van 'n, so ons sê 'n langer tou, verder uit mekaar. Party ouens hou meer van 'n kompakte tou. Jy kan vat tot op die laaste punt van die tou om 'n lang tou te maak. En dit hang af aan die afrigter van die afrigter, sy persoonlike keuse, dit hang af van die terrein waarop hy trek. Is dit sanderig? Is dit gras? Is dit glad? Is dit nat? Is dit kliphard soos in Kimberley of kurkdroog of wat ook al? So dit hang van die afrigter af. Zelda, ontpakkend oor het gepraat van die afrigters. Hoe groot leer julle afrigters in julle sport? Is daar baie kursusse wat julle aanbied? There's annual courses that get held for the training of umpires. They also have their normal meetings regarding the rules and that as well. But once again, that's Mr. Palpendorf. He's with the umpires. but in terms of coaching as well, are there coaching workshops and that kind of thing? Correct. On a regular basis within the code on of an sport? annual basis, yeah. Meneer Palpendorf, nou verduidelik vir my, hoe lank is een trek? Nee, dit verskil. Ons het byvoorbeeld afgelope Saterdag 640 mans in die finale ingegaan. Dit is van die mooiste toutrek gewees. Dat WP of Weskaap en Gauteng Noord het Zelda verskeie minute gehang. Sure. Kyk, dit is ook 'n reël, as dit langer as 'n sekere tyd aanhou, dan blaas die skeieregter fluit hy wys geen trek en moet van voor af begin. Want dit is niks seggend om 10 minute te gaan hang. Vroeër jare was dit so, het gekyk hoe lank hulle kan hang. Ja. Maar om die sport meer aantreklik te maak vir die mense, die toeskouers, 'n bietjie vinniger te maak, het ons daai idee weggevat. Ek wonder of hulle op 'n stadium net 3,5 minute gehang het voor hulle begin roer het nie. Sure. Want daar lê jy ouens nou in uitkyk en jy begin hier bietjie druk en begin daar bietjie druk en die afrigter stap weg en hy sê nommer 4 sit daar agter, hy's moeg en alles kop goed wat jy vir jou ouens nou sê die kant is so. Maar die afrigter speel groot rol. En soos hy ook gesê het, ons as skeieregters het gereelde kursusse. Ons konfereer ook na elke wedstryd met mekaar. Afrigters leer by mekaar ook. Hulle is gereeld in kontak met mekaar. En dis die fantastiese ding van die sport. Daar's geen, ek kan nie 'n beter woord ding as animosity in Engels nie. Dit is baie lelik vir my om dit te sê. Maar daar's respek vir mekaar. Definitief. En hulle leer by mekaar. Want internasionaal, wanneer jy by mekaar verbystap as jy klaar is, dan gee jy vir jou opponente aandruk. As hy respek as sportman en op die tou voeter jy mekaar op. Ek wil dan maak jy dood wat jy kan doen. As jy klaar is, dan is jy die beste pelle. As jy beste vriend. Zelda, how do people find out more about your sport? Well, they're welcome to contact us, or they can look up the Facebooks for both Western Province Tug of War Federation, Western Cape Tug of War, or South African Tug of War Federation. Mr. Palpendorf, Zelda, thank you for your time. Thank you for all the work that you guys do. Thank you very much. Come back with a few medals after Malaysia. Definitely, indoor and outdoor, asseblief. Vir al die ouens wat Ierland toe gaan, is die wêreldkampioenskappe vir onder 23 se nou ook plaasvind en dis ons hou styf vlam vas. Dis nou nie styf time nie, hou styf tout vas. En hulle kom terug met die medalje. Asai. Dankie vir julle tyd. Thank you very much. Thanks. Let's take an ad break. We'll be right back. See you now.